Daar is ook een verskeidenheid van kragtige werkinge. Dan sien julle hoe werk die ding. Daar is een verskeidenheid van? Sorry, eerste ene. Daar is een verskeidenheid van? Kijk net op jou raamwerk, nee? Okay, daar is een verskeidenheid van? Daar is een verskeidenheid van? En nou is daar een verskeidenheid van? Ok, so sien julle, daar is een ritme hier. Paulus het een ritme, hy probeer een spesifieke punt hier uitmaak. Hy sê, daar is een verskeidenheid van kragtige werkinge, maar is dieselfde God wat alles tot allemaal in stand bring. Nou, ons het reeds gesê, daar is een verskeidenheid van gawes, daar is een verskeidenheid van bedieninge, en daar is een verskeidenheid van kragtige werkinge. Ek gaan vir julle nou wys hoe dit inskakel, maar ek wil net gaan eerst stilstaan op die woord kragtig. Onthou julle, wat is die Griekse woord vir krag? Ons het dit al gedoen. Dynamos, nee, en dan julle dynamos. Nou, dynamos is om in staat gesteld te word, of om die potentiaal te hê om iets te doen. So, wie van julle is atleties van aard? Jy kan om 'n blok hardloop sonder om flou te kap. Ek wil net gou sien, julle hoërskoolleerlinge. Okay. Maar jy sit nou op die oomblik op 'n stoel, so jy is nie nou besig om te hardloop nie, reg? Maar jy kan, jy het die potentiaal. Net so, dynamiet het die potentiaal om te ontplof, maar dit het nog nie ontplof nie. Dit het die potentiaal, maak dit sin? Ek het al sy punt wat ek wil maak, is want as die dynamiet klaar ontplof het, dan is dit verby. Hy kan dit weer doen, hy kaboom een keer en dan is dit verby, hy kan nie twee keer nie, jy stem saam. So dit gaan oor die potentiale energie wat in dit sit, dynamos. Maar die woord wat hier gebruik word, rondom die kragtige werking van die Heilige Gees, is nie dynamos nie. Dis die woord energen. Al ooit gehoor van die woord energen? Wie van my sê, soos wat klink het? Energie, het julle om? Dis die Griekse woord wat gebruik word. Nou, ek moet krediet gee aan, nie Plato nie, wat is, Aristotel. Aristotel het so 350 voor Christus geleef. Hy was nie 'n Christen, so ver ek weet nie. Hy kon nie 'n Christen wees nie, want hy was voor Christus. Maar hy het nie regtig geglo in God nie. Maar, die Griekse taal is 1300 voor Christus. So, die taal was al 'n bietjie oud. Maar, omdat baie mense ongeskoold was, was al ouens soos Aristotel nodig om woorde te verklaar. Nou, kan jy dink aan 'n Griekse taal waar al klomp mense is, om die verskil tussen dynamos en energen te verduidelik, het jy iemand soos Aristotel nodig wat 'n filosoof is, om te sê, hierdie woord beteken dit, en hierdie woord beteken dit. In 350 voor Christus het Aristotel al gesê, daar is 'n verskil tussen dynamos en energen, en ek moes dit net vir julle sê, want dit is interessant. Toe ek voorbereid het, ek sy foto uitgehaal, toe dog ek gaan nie daar praat nie, maar toe dog ek wil in elk geval daar oor praat. So, okay. Energen is waar ons die woord energie of energema, is dan waar ons die woord energie vandaan kry, en dit is die aktiewe uitvoering van iets. So met ander woorde, dynamiet het die potensiaal om te ontplof, maar wanneer dit ontplof, stel dit energie vry. Maak dit sin? So, die een is potensiaal en die andere een is aktief, en hierdie woord wat Paulus hier gebruik is om te sê, die Heilige Gees bekragtig my en jou, nie om die werk te kan doen nie, maar om dit te doen. Kan julle hoor, daar is 'n definitiewe klemverskuiwing van om 'n gawe te hê om met jou hamer rond te loop en kyk my grand hamer en om dit te gebruik. En dis waar die Here vir my en jou wil hê. Nou, hierdie is alles boublokke. En ek weet dit is 'n bietjie informatief en ek weet dis nou nie 'n preek wat jy sommer net kan gaan toepas nie. Ek dek die tafel eintlik vir volgende week sodat jy kan verstaan hoe die geestelike gawes werk. Want ek dinge word baie daar buite gesê rondom geestelike gawes en baie word gesê hoe om dit te kry en hoe om dit te gebruik en maar ek dink ons word meer die mekaar gemaak en dit word meer 'n show as wat dit enigiets anders is. So, dis hoekom vanoggend se boodskap hier is om dit alles in konteks te sit binne 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 7. Nou, kom ek sê dit vir julle net almal saam voordat ons by die laaste punt kom. God rus ons toe met hierdie verskeidenheid van gawes om wat mee te doen? Om 'n verskeidenheid bedieninge mee te doen. Hoeveel bedieninge is daar? Verskeidenheid. In ons kerk het ons 'n groetspan. Dis 'n bediening. Ons het 'n fotospan. Dis 'n bediening. Ons het die musiekspan. Ons het die sit die kaartjie en sweetie op die stoelspan. Nee, ons het die koffiespan, ons het die sonnaskoolspan, ons het 'n preekspan ook. en so het ons verskeie spanne wat allerlei goeders doen en die gawes kom nie eerste nie. Die gawes is net die toerusting om die werk mee te doen. Die werk is die belangrike ding. En wanneer ons die werk doen en hier's waar ek nou wil uitkom, dis wanneer God se Gees die energie gee.
Met ander woorde, wat ek doen is, ek is getrou, ek daag vandag op en ek sê, Here, hierdie was 'n vrot week, was nie 'n lekker week nie, my baas het my uitgeskel, my wiel was pap gewees, daar was extra geld uit my kredietkaart uit, en dinge is het nie lekker nie, maar ek gaan opstaan en ek gaan bedien, want ek is liever vir u, as vir enig iets anders hier op die aarde, en ek daag op en ek is getrou en ek doen die bietjie wat ek het om te doen, en ek gebruik my gawe wat ek het al, hoe klein of hoe groot het ook al is, en dan kom God deur sy gees, en hy energize dit. Is ek duidelik genoeg met wat hierdie punt is? Hy gee dit energie, hy maak dit die bikkie wat jy op die tafel sit, en jou bikkie wat alles by mekaar kom, en hy maak dit iets groot, hy maak dit iets groot. Jou bietjie getrouheid, moenie onderskat wat God se gees deur dit kan doen nie. Wanneer God se energie deur dit vloei, begin al goed gebeur in jou lewe, wat nie jou gawes, jou talente, jou tyd, enigiets wat jy op die tafel gesit het, match nie. Kan iemand amen sê daarop, asseblief? En dis die belangrike ding wat ek en jy ook moet by uitkom, want ek preek myself uit, awesome, my diesel. Dis die ding waar jy volgende moet uitkom, om dit te verstaan. Fokus jy op die getrouheid, fokus jy op die bediening, sit jy net jou beste op die tafel en los dit vir die Heilige Gees om dit te doen. Moenie gevoelings en sê, hoe, ek het die Heilige Gees gevoel nie. Ek weet eers wat dit beteken nie. Ek weet nie wat dit beteken om die Heilige Gees te voel nie. Ek dink nie, dis hoe dit werk nie, nie volgens hierdie verse nie. Die Heilige Gees bekragtig ons om sy werk te doen. Ons moet opdaag en getrou wees.